Vandaag het ons 'n baie interessante een. En ons praat vandaag oor hierdie woorde wat effek het, woorde van stilte. Nou, baie van julle sal dink, ja, as my daai een, my eggenoot, of daai een net sy mond kan hou, dan sal dit nice wees. Maar dis nie waaroor dit gaan vandag nie. So sorry vir jou as jy so daaroor dink. Woorde wat effek van stilte het, laat ek eers so sê, ons moet baie versigtig wees van woorde wat ons uiter. Maak seker van jou feite voordat jy iets sê. Want dit het effek. Maak seker van die bron van wie jy afgekry reliable is. Maak seker die woorde wat jy uiter dat jou emosies in korrekte volgorde is. Want baie keer sê ons goed, stupid goed, omdat ons emosies nie reg is nie. Maar woorde kan kom en jou in hun woestyn sit. En woorde wat jou tot in die woestyn bring, is woorde wat dood spreek, woorde wat negatief spreek, woorde wat afbrekende goed spreek. Nou wat se woestyn? Dit is woorde wat nie die ander teenoor wie jy dit spreek of van spreek nie in die woestyn bring nie, maar vir jou. Want God laat dit toe dat jy in die woestyn sal inkom. Wat goed wat nie reg is nie, dis hoekom Spreuke kom, en dan sê hy, in die mag van die tong, spreek jy lewe of dood. Maar God wil nie hê dat ons as kinders van God dood spreek nie, maar lewe spreek, en hy laat toe dat jy hierdie nonsens praat, so dat jy woestyn toe kan gaan. Kom ons wees my reg uit, oor en eerlik oor. En dan bevind mense hulle self in die woestyn, en hulle wil nie daar wees nie, en hulle weet nie hoekom hulle daar is nie, maar God weet. En dis waarna ons vandag gaan kyk, en kom ons kyk na die tekstvers, is Markus 1, vers 12 en 13. Markus 1 vers 12 en 13. Hy sê daarso: direk daarna het die Gees hom die woestyn ingedryf. Dis nou vir Jesus. Direk daarna. Dit sien ons, direk daarna was toe Jesus op 'n spiritual high was. Toe hy gedoop is. Direk daarna, toe die Gees om die woestyn ingedryf. Hy was vir 40 dae in die woestyn, waar hy deur Satan versoek is. Hy was saam met die wilde diere en engele het hom versorg. Baie interessant, is dat ons leer uit hierdie geleesde stuk, is dat die Heilige Gees Jesus woestyn toe ingelei het. Dis nogals vreemd dat die Heilige Gees Jesus, hoekom? Wil hy, ek bedoel, dis daar in die woestyn wat die gevaar was, die gevaar van die wilde diere wat ons nou van gelees het, die gevaar van moordenaars en skelm wat daar weggekruip het. Hoekom sou Jesus deur die Heilige Gees so toe gestuur word? Wil God hê dat Jesus moes swaar gekry het? Wil hy gehad het dat hy sy vrese moes oorwin het? Wat was die doel? Wat juist in die woestyn
kyk jy die dood reguit in die oë. Hoekom? Want baie keer is het nodig dat ek en jy woestyn toe moet gaan met ons woorde, sodat daardie woorde kan sterf. Want woorde het die hou vast op jou en ander mense teenoor jy wat jy praat. Ongeacht of het reg of verkeerd is, bind jy mense met jou woorde en God hou nie daarvan nie. So hy stuur ons met ons woorde woestyn toe, sodat daar die woorde kan sterf. Want baie keer spreek ons goed oor ander mense, maar ook teen onsself. En dit wat jy spreek het 'n invloed, want daar's krag in woorde wat jy praat. Net die idee te gee, jylle kan onthou die profeet Elia. Elia het gegaan en hy het in die stad ingekom. En daar was kinders wat daar gespeel het. Hoor nou mooi. En die arme ou was soos van Fanny, het nie baie hare op sy kop gehad het. En hulle het hom gespot. En wat het die ou gedoen? Hy het die kinders vervloek. Omdat hulle hom gespot het oor sy min hare en die Bybel sê, en daar het 'n beer gekom en die kinders verskeur. Die woord woestyn beteken, is eremos, stilte of afsondering. Die plek woestyn bring ons op 'n plek waar al die stemme gestoop moet word sodat ons die ware lewendige stem van God in ons lewens kan hoor. Maar baie keer al die stemme en die stemme wat ons self uiter verdoof die stem van God in ons lewens. En ons het nodig dat dit ons woorde in stilte gedwing kan word, sodat ons die stem van God in ons lewens kan hoor. Woestyn was altyd 'n plek van voorbereiding, beproewing, afsondering, stilte, uitdaging, transformasie, ontdekking en ontmoeting met God en met jouself. Jesus nooi ons, almal, elkeen van ons, om hom te volg. Maar die volg vereis ook dat ons dit deur die woestyn ook saam met hom sal volg. Nou ou het eendag dit gesê in die naam van Albert. If we wish to follow Jesus, we need to follow him first and foremost into the desert. Die woestyn is 'n plek wat vir my en vir jou help om die realiteite van wat ons praat in die oë kan kyk, te kyk en te sien wat ons sê werklik lewe bring of dood bring. So ons het nodig dat ons by hierdie plekke van woestyn kom sodat ons gevoelens en denke kan erken en daarmee kan deel en dalk partykie een kant sit sodat die ware woorde van lewe, woorde wat lewe bring,
Want Jesus sê, ek is die bron van levende water, sodat die bron van levende water uit my sal kan vloei en nie drek brakwater uit my mond uitkom nie. Het ons nodig dat die woestyn ons sal uitsorteer. Daarom is die woestyn Godse gawe aan jou om dit te ontdek, sodat jy werklik God kan ontdek. Net soos wat Jesus woestyn toe deur die Heilige Gees gestuur was, moet ons ook gestuur word, sodat ons gesuiwer kan word. Want as jy op die plek kan kom, dat jou woorde werklik waar iets beteken, kan God jou vertrou om God te spreek wat mense in hulle lewe bring. Van genesing, van verlossing, van opbou, van herstel. Maar hy kan ons nie vertrou as daar druk in ons lewens is nie. Daarom, as jy ooit gewonder het, hoekom gebruik jou God jou nie, is dalk omdat jou woordeskat dalk verkeerd is. So, in hierdie tyd wat ons onsself voorberei, om weer dan by Paasnaweek uit te kom, moet nooit hierdie tyd ons uit, om te gaan kyk na die ander lewe. Die ander lewe is om werklik waar te spreek wat God in ons lewens ingepraat het. Want onthou, God praat in ons lewens en hy verwag dat dit wat hy in ons lewens sal praat, sal uitpraat. Ek wil afsluit met hierdie woorde. Van een ou met die naam van Thomas het hier gesê, if you want to ascend to God, you have to descend into your own reality. God is too real to be found anywhere else but in reality. Mag jou woorde die realiteit van Godse teenwoordigheid in jou lewe uitbring. Mag jou woorde mense ophou en bemoedig. Mag jou woorde mense verlos. Mag jou woorde spreek van liefde. Mag jou woorde spreek van lewe, juis in die tyd waar dood in Kaapstad uitgespreek is. Mag jou woorde bring van opbouing. Mag jou woorde bring van openbaring van dit wat God in jou lewe openbaar. Mag jou woorde bring die vrede van Jesus Christus na hierdie aarde. Heere, as een mens hoor van hoe krachtig en hoe gewichtig woorde is, besef ek hoe geweldige verantwoordelikheid daar op elke van ons rus. Om dit wat ek sê, sal spreek, sodat dit lewe sal bring. Dit wat ek spreek, werklik waar, woorde sal wees, wat uit God se mond, se hart uitkom. En as ek myself in 'n woestyn bevind, as gevolg van woorde, help my om God se stem te hoor en te ontdek. Help my dat die woorde wat ek spreek wat nie van God af is nie dood sal gaan in die woestyn so dat lewende woorde gepraat sal word. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.